Terwijl ons blijf sit, die eerste vers lied 151. Geliefde gemeente, genade en vrede vir u. Van hom wat is en wat was en wat kom. En van die sewe geeste voor sy troon. Van Jesus Christus, die geloofwaardige getuie. Die eerste wat uit die dood opgestaan het. Die heerser oor die konings van die aarde. Amen. Vanaand gaan ons besonderlik aandag gee aan die een sleutel, daar is twee, ons het verlede sondag gepraat, of uit die Bybel en volgens ons belydenis gehoor van die twee sleutels, waarmee die koninkryk van die hemel oopgesluit word en toegesluit word. Vanaand gaan ons aan die een sleutel aandag gee, en dit gaan dus vooral oor die verkondiging van die evangelie, die woord waarmee die Here met mag en met gesag praat, en in verband hiermee sing ons dan Psalm 18, In die eerste vers, die verklaring, dis wat die Heilige Gees ons gee, die verklaring van ons liefde vir die Here. In vers 11 dan, sy ordening, die was voor my, ek het sy woord getrou geblei. En dan in vers 13, verlede sondag, daar die verwysing van, aan jou gee ek die bevoegdheid, wat jy sal bind, sal gebonde wees, daar die bind aan God, wat jy op die aarde ontbind, en dan gaan het vooral oor die ontbind, die losmaak van die straf van God. En daarom in vers 13, die Heer verlig die harde juk, van wie hier sug in leed en druk, maar hy verneder die wat hoog en ydel is van hart en oog. Psalm 18 verse 1, 11 en 13, en dan bid ons saam.
as ons hier saamkom, Vader in die hemel, dan mag ons as ware eerstehands die groot en magtige dade aanskou, mag ons dit beleef. Mag ons ook beleef hoe hierdie eredienst nie een geïsoleerde samenkomst is, los van alles wat u doen nie. Maar as ons hierna gaan Bybel lees, dan is het as het ware dat u dit self vir ons uitbeeld, dit self deur die dade wys, ook as ons, of vooral as ons, die reendruppels op die kerkdak hoor val. Terwyl ons baie keer die verwagting het, en daarom ook die weervoorspellings dophou, oor wanneer dit gaan reën, dan besef ons, dit lê nie in ons hande nie. Dit lê ook nie in die hand van weervoorspellers nie. Dit lê in u hand. U hand wat almagtig is. U hand wat u oopmaak in u goedheid en in die trou. As ons dit mag raak sien, dit mag beleef, dan mag ons ook beleef as u, en besonderlik u, o Heilige Gees, deur u woord met ons gaan praat. Ja, ons erken dat in die theologiese wetenskap al hoe meer mense begin dink dat die u woord lê in mensehand, asof die mens daaroor mag het. En uiteindelik bly dit u magswoord, want u is God. En wat u dus deur u magswoord gebied in die skepping, maar ook verbied in die skepping, in dieselfde sin, ook in die woord in die Bybel, wat u met 'n magswoord gebied, maar ook verbied. Ons dankie dat ons nou mag gaan luister, en laat ons deur die Heilige Gees aktiewe luisteraars wees, in die sin, dat ons nie maar bloot net hoorders van die woord is nie, maar deur die genadewerking van die Gees ook mag oordink, en deurdink, waar u dit deur oor tot verstand bring, en die deurdink ook tot die hart laat deurdring, sodat as ons van geloof praat en u glo, dit nie bloot 'n verstand aksie is, wat ons met woorde kan weergee nie, maar dat die Heilige Gees dit 'n oortuiging van die hart maak, en dat ons dus die geloof ook sal wys deur u te volg, volgens u woord. As ons dan, en ons doen dit, as ons dan teen u woord ingaan, dan is dit eintlik 'n ingaan teen u self, dan is dit ook 'n bedroewing van u Gees. Vader, ons pleit by u, dat ons ons meermale daaraan skuldig maak. Ons erken in die pleit voor u, dat ons u daarin teleerstel, maar dat ons u ook daarin kwaad maak. Ter wille van Jesus Christus, ons Verlosser, laat ons sonde nie teen ons tel nie, maar vergewe dit, skryf dit af, en reinig ons deur sy bloed. Verhoor ons in sy naam. Amen. Uit die Bybel gaan ons lees Jesaja, uit die boek Jesaja hoofstuk 55.
En dan gaan ons in besonderlik ook focus op die Heidelbergse Katechismus, Sondag 31, vraag en antwoord 84. Enerzijds sê ek het amper bietjie tong in die kies, maar ek dink ek is redelijk ook ernstig as ek het sê, en jy sal het sien, vooral as ons by vers 10 gaan kom, in Jesaja 55, maar dat die Heere ons vir hierdie oomblik ook die stilte gee, wat ons nie die reën op die dak oorval nie, want hy is self aan die woord. In Jesaja 55 vanaf vers 1, kom, almal wat dors is, kom na die water toe, selfs ook die wat nie geld het nie, kom, koop en eet, ja, kom, koop sonder geld en sonder om te betaal, wijn en melk. Waarom betaal julle vir iets wat nie brood is nie? Waarom werk julle vir iets wat nie kan versadig nie? Luister aandagtig na my, sodat julle kan eet wat goed is en versadig kan word met die beste wat daar is. Gee aandag en kom na my toe en julle sal lewe. Ek wil met julle 'n ewige verbond sluit. Ek wil my troue liefde aan julle betoon soos aan Dawid. Ek het hom 'n getuie gemaak vir die volke, 'n regeerder en gebieder van volke. Nou sal jy nasies ontbied wat jy nie geken het nie. En nasies wat jou nie geken het nie sal na jou toe hardloop, terwille van die Heere jou God, die Heilige van Israel, omdat hy jou in eer herstel het. Is nogal belangrijk, nie? Omdat hy jou in eer herstel het, dit hou verband, en ons gaan in die prediking daarna verwys na Jesaja 54. So ek wil amper sê, as ons klaar gelees het, moet nie die Bybel toemaak nie, ek gaan u ook op een stadium in die preek terugneem na Jesaja 54. En dan is Jesaja 55 bou daar op. Vra na die wil van die Heere terwyl hy nog te vinde is, roep hom aan terwyl hy nog nabij is. Die goddelose moet sy verkeerde pad laat staan, die slegte mens sy slegte planne. Hy moet hom tot die Heere bekeer, dan sal hy hom genadig wees. Hy moet hom tot ons God bekeer, hy vergewe altyd weer. My gedagtes is nie julle gedagtes nie, my optrede en julle optrede nie soos myne nie, sê die Heere. Soos die hemel hoër is as die aarde, soos my optrede verhewe bo julle optrede en my gedagtes bo julle gedagtes. Die reën en die sneeu kom uit die hemel uit. En het gaan nie daarin terug nie, maar deurweek die aarde en laat die plante bot en vrugte dra, sodat daar saad is om te saai en brood om te eet. So sal die woord wat uit my mond kom ook wees. Dit sal nie onverrigter sake na my toe terugkeer nie. Ou vertaling sê, dit sal nie leeg na my toe terugkeer nie. Maar dit sal doen wat ek gedoen wil hê en tot stand bring waarvoor ek dit gestuur het. Julle sal met blydskap uit Babel wegtrek en in vrede gelei word. Die berg en die heuwel sal voor julle uitjubel en juig en al die bome in die veld sal hande klap. In die plek van die doornbos sal daar 'n cipres opskiet. In die plek van die dissel sal daar 'n mirteboom opskiet. Dit sal tot eer van die Heere wees, 'n blywende teken wat nooit vernietig sal word nie. En dan in die Heidelbergse Katechismus, Sondag 31, vraag antwoord 84. Het gaan nou oor hierdie een sleutel. Hoe word die koninkryk van die hemel deur die verkondiging van die heilige evangelie oopgesluit en toegesluit? In die antwoord volgens die bevel van Christus. Volgens die bevel van Christus word aan die gelowiges gesamentlik en afsonderlik verkondig en openlik betuig dat al hulle sondes hulle waarlik deur God ter wille van die verdienste van Christus vergewe is. So dikwels as wat hulle hierdie belofte van die evangelie met 'n ware geloof aanneem. Dit is die oopsluit. Daarenteen die toesluit word aan al die ongelowiges en huigelaars verkondig dat die toren van God en die ewige verdoemenis op hulle rus, solank hulle nie bekeer nie. Volgens hierdie getuienis
van die evangelie sal God sowel in hierdie as in die toekomstige lewe oordeel. Broers en susters, in aansluiting by verlede sonnaand, die koninkryk van die hemel het 'n deur, 'n toegang, en dit is Jesus Christus. En daardie deur het twee sleutels. Twee sleutels waarmee die toegang tot die koninkryk van die hemel oopgesluit word. Met die een sleutel word en oopgesluit en toegesluit. Met die tweede sleutel word en oopgesluit en toegesluit. Die ware draer van die sleutels uit Openbaring is Jesus Christus self. Ten diepste is het hy wat oopsluit en toesluit. Hy gebied en hy verbied. Hy bind en hy ontbind. Dit doen hy elke dag. En hy sal dit elke dag bly doen, tot hy dit finaal een dag op daardie dag sal doen. Hy wat die sleuteldraer van Dawid is, hy bepaal wie die lewe met God geniet en wie nie. Die bevoegdheid om hierdie sleutels te hanteer word toevertrou aan sy gesante op aarde, sy volgelinge. Hy rus hulle toe met die Heilige Gees om hierdie oopsluit en toesluit met verantwoordelikheid te doen. Sodat hulle voortdurend kan antwoord aan en hulle ook en ook kan antwoord gebou op Jesus, die Christus, die Seun van die lewende God. Verlede Sondag aand het ons dan vooral aandag gegee dat daar twee sleutels is. Die een sleutel is die verkondiging van die evangelie. En die tweede sleutel is die Christelike tug. Die sleutels wat ons in ons sakke het of in ons handsakke dra, gewone sleutels, is vir ons geweldig belangrik. Want vanaand as ek by die huis kom, sluit die sleutel die veiligheidshek oop en hy sluit die deur oop, sodat ek toegang het om in my huis te kom. In die huis, daar waar ek kan leef en my kan uitleef. Maar ook in die huis, daar waar ek veilig voel, ek sekuriteit ervaar. En as ek dan met daardie selfde sleutels die veiligheidshek toesluit en die deur toesluit, dan sluit ek die ongewenstes uit. Miskien buite die huis mag daar 'n groter ruimte wees, maar daar's nie werklik plek om uit te leef nie. En trouwens, ek sluit uit om die gevaar buite te hou, ter wille van die sekuriteit, die beskerming. Die sleutels wat ons in ons sakke dra of in ons handsakke ronddra, raak ons liggaamlike bestaan. En is vir ons 'n baie ernstige saak of ek veilig voel, beskut is, as ek vir myself oopgesluit het en ingang en toegang het, en as ek daarna weer toesluit, om die kwaad buite te hou. Maar die sleutels van die koninkryk van die hemel is baie belangriker, is baie meer ingrypend. Vir die navolgers van Christus, onberekenbaar belangrik, onmeetbaar belangrik, hoe ons die sleutels van die koninkryk van die hemel hanteer, want dit raak nie gewoon my liggaamlike bestaan nie, dit raak my lewe, dit raak my ewige lewe.
Vanaand dan op basis van Jesaja 55, focus ons op die een sleutel, die verkondiging van die evangelie. En die onmiddellijke vraag is, hoe belangrijk is hier die sleutel? Hoeveel is hier die sleutel waard? Die thema gee die antwoord. Die sleutel mag van Godse verlossende woord waarmee oopgesluit en toegesluit word. En dan gaan ons in die eerste plek aandag gee aan die koninklijke mag waarmee hierdie woord uitgaan. Om dit vir jou aan te toon, gaan ek hier eerst terugneem na Jesaja 54. En in Jesaja 54 met enkele woorde word eindelijk die situasie waarin die volk van God op daardie stadium verkeer het, word geteken, om dit te verstaan. Want die volk van God word in Jesaja 54 vergelyk met een eensame vrou, wat in die skande gekom het. Sy word ook genoem een bitter vrou, of ook een bitter hartseer vrou, wat verlaat is. Dit is woorde wat in Jesaja 54 gebruik word om die geweldige vernedering te beskryf. Een volk wat vir een bepaalde tyd en eindelijk vir een lang tyd in die wereld geskiedenis uitgestaan het, as die volk wat behoort aan die God van alle gode, hulle het in termen van hulle militaire mag, in termen van hulle ekonomie, in termen van hulle rechtsstelsel, in termen van hulle godsdienst, in termen van hulle landbouw, het hulle bo al die volke uitgetroon. Een volk van aansien, na wie die ander volke en die konings van ander volke opgesien het, opgekyk het. Maar dit is nou een volk wat skande ervaar, omdat hulle self in die skande gekom het. Hulle status, wat hulle gehad het, het hulle verloor, toe hulle in ballingskap weggevoer is. Die status gehad van een vrou, wat door haar man verstoot is. Van hulle trots, van hulle selfrespek, van hulle waardigheid, het niks oorgebly nie. Alles waarvoor hulle oor baie jare, en so sou die mense kon sê, waarvoor hulle hulle lewe lang gewerk het om op te bou, het hulle verloor. Hulle het hulle plase verloor. Hulle het hulle huise verloor. Hulle het hulle besighede verloor. Baie van hulle het op een wreedaardige wyse hulle lewens verloor. Gesinne en families is uit mekaar geruk. En die ergste van alles, hulle tempel is tot op die grond toe afgebreek. En alles wat vir hulle nog iets van een waarde van heiligheid gehad het, uitgebeeld in die tempelgereedskap, word nou goedkoop hanteer binnen die aanbiddingsplekke van Babelse gode. Sekerlik die ergste van alles, daar die offers tot vergeving van sondes bestaan nie meer nie. Hulle beleef, ervaar skande, omdat hulle self skande geword het. Want die toren van God het hulle getref. En is nie dat die toren van God onverwags, iewers uit die hemel, uit die bloute, spreekwoordelike bloute, eweskielik op hulle afgekom het nie? Nee, met die loop van baie jare,
het hulle self die toorn van God na hulle nader getrek. As die Here wil, die Bybelstudiegroep dinsdagoggend uit die profeet Esegiël. As ons gaan aandag gee spesifiek aan Esegiël 8. Wat het hulle gedoen? Met die loop van jare het hulle bietjies vir bietjies hulle rug op God gedraai. Maar hulle self al hoe meer oopgemaak en hulle self al hoe meer ontvanklik gemaak, behalwe dit, aktief dit van die afgode na hulle toe getrek. En daarom het hulle die diens aan God gaan vermeng, met alles wat hulle uit die verskillende afgode se diens kon kry. Hulle sou byvoorbeeld op die rustdag op die sondag, sou hulle destyds netjies in die tempel by mekaar kom en sê, dis nou erediens vir ons God die Here. Maar as dit klaar is en hulle gaan uit die tempel uit, van maandag regdeur tot saterdag, dan word die aanbidding van die natuurgode, en die sportgode, en die kultuurgode, en die menslike dranggode, vir die profete, vir wie die Here oor jare na hulle gestuur het met sy woord, het hulle dowe oor gegee. Hulle verval het nie eensklaps gekom nie. Maar dit is amper soos 'n wat jy in 'n kastrol water sit, en dan steek hulle self die vuur daaronder aan die brand, en dan word hy stelselmatig warm, totdat hy so warm word, dat die padda nie meer kan uitspring nie. So het hulle self vasgedraai, dat hulle op 'n punt gekom het, om nie meer raak te sien, dat God die Here heilig is nie. Dat die woord wat tot hulle kom, ja, dit is 'n goeie boodskap wat ons elke keer gekry het, maar hulle verstaan glad nie meer. Dis God wat met ons praat. Dis die heilige God met sy heilige woord, wat deur die profete tot ons kom nie. En die sleutel van die woordverkondiging het vir hulle toegesluit. Uitgesluit. Uitgesluit uit daardie tempelgemeenskap met God, wat toe ook word uitgesluit uit die beloofde land. In 'n land van vreemdelingskap. Maar die Here tree verstommend op. Verstommend. Die houding wat die Here het is anders as wat my en jou houding is. Ons sal baie keer die houding hê, ek het jou al soveel keer gewaarsku, en ek het by herhaling met jou gepraat, en jy wil nie luister nie. Dan was ek my hande in onskuld, draai my rug op jou en ek gaan weg. Die verstommende, die wonder van die Here, wat 'n mens stom van verbasing laat is, dat hy juis teruggaan, weer 'n keer gaan na sy volk toe, in ballingskap, daar in ballingskap. En dan begin in Jesaja 54 vers 1, jubel, onvrugbare vrou, jy wat geen kinders in die wêreld gebring het nie, jubel en juig, jy wat geen geboortepyne geken het nie, want jy, verstote vrou, gaan nou meer kinders hê as een wat getroud is, sê die Here. Onvrugbare vrou. En dit beteken gewoon, jy kan nie. Dit is nie vir 'n tyd lank en as jy deur 'n klomp behandelinge gaan en sal 'n ding omkeer nie, nee. Jy kan nie kinders hê nie. Sal nie gebeur nie. Jy kan geen lewe voortbring nie. Gaan nooit gebeur nie. Jy, verstote vrou, jy wat al jou waardigheid en respek verloor het, jy wat so diep weggesink het in daardie donker gat van waardeloosheid, jy, Israel in ballingskap, juig en jubel,
Kijk nou naar vers 5 in hoofdstuk 54. Want hij wat jou gemaakt het, is jouw man. Zijn naam is die Heere die Almachtige. Die Heilige van Israël is jouw verlosser. Hij wordt genoemd God van die hele wereld. Jouw man is niet maar net een gewone mens nie. Is niet een gewone man nie. Jouw man is die Heere. Is die Almachtige. Is die Heilige van Israël. Jouw man zal oorwin deur jou te verlos. Jouw verlosser. Hierdie is in Jesaja 54 een aanloop en opbouw tot Jesaja 55, die evangelie van verlossing. God, wat Jesaja laat profeteer van die verlosser wat kom. Niet een gewone mens, een mannelijke mens nie, maar veel meer als een mens. Als die Almachtige, als die Heere. Ja, zelfs in die slechtste van tye, daar die tyd waarin Israël toe verkeer het, in die slechtste van tye waarin baie mense by die punt gekom het om reeds moed op te gee, in die slechtste van tye waarin so baie wil wegvlug van daar die omstandighede en tye, Tito Mboweni, sy begroting afgelopen week, gaan nie verlossing vir Suid-Afrika gee nie. Maar die nieuwe lewe, die groei, die vermeerdering, kom deur die Heere, die Almachtige, jou verlosser. En in jou verlosser, lê die oorwinning. En dan gaan die Heere voortbou vanuit Jesaja 54 naar 55. En dan sê hy uiteindelik in 55 vers 10 en 11, en hoor dit nou. Hoor dit op die dak, hoor dit uit die woord. Die reën en die sneeuw kom uit die hemel uit. En het gaan nie daarin terug nie, maar dit deurweek die aarde en laat die plante bot en vruchte dra, zodat daar saad is om te saai en brood om te eet. So sal die woord wat uit my mond kom ook wees. Dit sal nie onverrigter sake na my toe terugkeer nie, maar dit sal doen wat ek gedoen wil het, sal doen wat my behaag en tot stand bring waarvoor ek dit gestuur het. In daardie omstandighede, sê die Heere dit. Wat die omstandighede? Waar die volk in ballingskap is. En probeer jou dit indink. Daar die eerste geslag wat weggevoer is in ballingskap, dan denk ik mij dit in die groot mensen wat sê maar ons verlang terug naar die goeie ou dae, daar in Jeruzalem, daar in die beloofde land, was goeie tye gewees. Maar hulle kinders, die word gebore in heidenland. En in heidenland leer hulle die skoolcurriculum van Babel. Hulle leer die kultuur aan van Babel. Hulle leer aan wat is die samenlevingsnorme wat in Babel gegeld het. En dan hoor hulle daar van God. Maar hulle hoor ook van al die gode van Babel. En dan sal die ouers van die eerste geslag sal nog hard probeer en sê, maar ons moet ons kinders op die rechte spoor hou. Maar as die kinders in die Babel gebore is en groot geworden en hulle het kinders, jy moet onthou, hulle was vir 'n totale tyd van 70 jaar daar. So dat ze daar met geslag of 2, 3 se kinderkies gebore. Dan het dit van Babel vir die derde of die vierde geslag normaal geword. Hulle is gewoond daaraan, want hulle is daarin gebore, hulle daarin groot geword. Hulle deel geword van Babelse kultuur. Hulle aanvaar die samenlevingsnorme wat in Babel geld. En, as ons dink aan die afgode van Babel,
Dalk is hierdie afgode toe nie so gevaarlik, soos waarmee ons oupas en oumas ons gedreig het nie. En dan stuur die Here sy woord hierin. In hierdie opset. En hy stuur sy woord onkeerbaar. Net so min as wat u en ek die reën en die sneeu kan keer. Hoekom onkeerbaar? Want dit is die Almagtige, die koning van die konings, wat praat. 'N krag, 'n mag wat groter is as van Nebukadneser en al sy strukture wat hy op daardie stadium in Babel gevestig het. En nou begin die woord op 'n besondere manier in Jesaja 55 in vers 1. Kom. Kom. Almal wat dors is. Kom na die water toe. Selfs die wat ook geen geld het nie. Kom. Koop en eet. Ja, kom. Koop sonder geld, sonder om te betaal wyn en melk. Julle wat daar in ballingskap sit, julle het niks. Julle het nie geld nie. Dis Nebukadneser en sy Babyloniërs wat alles het. Julle het niks. Maar kom. Want hy gee. En hy gee nie net die spreekwoordelike brood nodige van brood en water nie. Nee, hy gee oorvloed. Uitgedruk in die wyn en melk. Die besonderse van sy praat, kom. Die besonderse van sy woord is dat dit tegelijkertijd ook 'n roep is tot selfondersoek. Vers 2. Waarom betaal julle vir iets wat nie brood is nie? Waarom werk julle vir iets wat nie kan versadig nie? Luister aandagtig na my, sodat julle kan eet wat goed is en versadig kan word met die beste wat daar is. Julle mag daar in Babel bly. En daar in Babel mag daar 'n ander moraliteit geld of morele waardes geld, daar mag 'n ander etiek wees. Vooral as hulle handel dryf en as hulle werk. Maar hoekom sal jy in jou werk en in jou handel dryf die Here vergeet? Hoekom sal jy die Here uitlaat? Waarom sal jy in al jou handel en wandel nie na die Here luister nie? Nie na sy wil vra nie, vers 5. Toe jy in Jerusalem was, en nie na die wil van die Here gevra het nie, nie na hom geluister het nie, kyk wat het dit jy in die sak gebring. Hier sit jylle. En nou denk jylle volgens hierdie standaarde en morele waardes en ethiek van Babel gaan ons dieselfde route aanhou. Wat gaan jy daarmee bereik? Waar gaan jy uitkom? Let op hoe die Here praat vers 1 en 2. Hy nooi jou nie uit nie. Hy smeek nie. Hy soebat nie. Hy probeer nie mense ompraat nie. Hy doen dit nie deur 'n bepaalde motivering te gee nie. As hy sê in vers 1, kom, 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 dan roep hy jou. En hy roep jou in die woordjie kom na hom toe. En in die roep, in die tweede vers van selfondersoek, roep hy jou weg van die wêreld af, van die sondige wêreld af. En hy roep jou weg van jou eie begeertes en van jou eie behoeftes af. En hy doen dit, daar die roep, kom na hom, weg van, doen hy gegrond op 'n belofte. 'N belofte. Die belofte van oorvloed. Hy sluit dus oop. En as hy jou dus ook roep tot, as hy die volk ook roep tot bekering, hy sluit oop. Maar met daar dieselfde belofte en daar dieselfde bevel, sluit hy ook toe. Wie sy belofte aanvaar, om in gehoorsaamheid te kom, wie die belofte aanvaar,
om in gehoorzaamheid weg te keer, weg te draai van die self en van die sondige wereld naar hom toe. Dan is die verkondiging die Jesaja die oopsluit van die koninkryk van die hemel. Maar wie reken, ek hoor dit, en ek hoor dit duidelik, ek hoor die belofte, ek hoor die oproep, en ek denk toch nie, ek denk ek gaan maar op die route voort, want dit het tot dusver oenskynlik vir my gewerk, om dus te gaan werk vir wat nie werkelijk voed nie, daar diezelfde woord, sluit op daar diezelfde tyd, die koninkryk van die hemel toe. Dit gebeur nou. Elke keer wanneer die woord uitgaan, gebeur dit nou. Nou terwyl ek luister, of terwyl ek besluit om liever 'n oogie te knip. Nou terwyl ek dalk aantekeninge maak, of terwyl ek dink, nee wat, hier is 'n klomp ander goed waarna ek nou eers moet aandag gee my gedagtes. Waaruit daar die koninklike mag van sy woord duidelik blyk, is juist die vergelyking van die reën en die sneeuw. En het begin dus reeds Jesaja 55 gebou op 54, in daar die belofte, 54, waarin die Heere God homself noem, jou skepper, die God van die hele aarde. Hy vat ons terug na die skepping toe. En met die skepping maak hy uit niks, deur te sê, deur te praat. Jy lees het by herhaling in Genesis, en God het gesê, en dit was so. En nou gaan Psalm 33, nou van die Heilige Gees het in Psalm 33 een keer verder. Die Heerse woord is skeppingsmagtig, en daar die een keer verder dus, hulle wat die die sonde en die onrecht doodgegaan het, wat lewe uit die doodgebied. Hy spreek, hy praat, dit staan daar lewenskragtig, hy roep net, en dit het geskied. As die Here die sneeuw en die reën beveel, dan gebeur dit. Ek en jy kan hier die reendruppels wat nou val op die dak nie keer nie. Dit gebeur. As die Here die droogte en die hitte beveel, dan gebeur dit. Soos die Here met koninklike mag in Genesis 1 praat in die skepping, met dieselfde koninklike mag verkondig hy ook die verlossing. In Jesaja 55. Kom, koop sonder geld, sonder om te betaal. 'N koninklike magswoord, hier is oorvloed. Oorvloed lewe, wyn en melk. En daarom met dieselfde magswoord roep hy, soek die Here terwyl hy te vinde is. In die vervulling van hierdie woord, broers en susters, as hierdie woord van God mens geword het, en hierdie woord is self God, Johannes 1, en hy kom na die wêreld toe, en hy kom hy as verlosser, maar hy kom nie as bedelaar nie, hy kom as middelaar. Hy preek met gesag, Matteus 7, en hy verlos met koninklike mag. En dan verstaan ons ons belydenis in die antwoord. So moet ons vandag op bevel van Christus verkondig en betuig. Nie uitnooi nie. Nie mense probeer ooreed met 'n klomp redenasies nie. Op bevel van Christus verkondig, betuig, met die gesag van die woord. Gods woord, op gesag van die koning, hy wat regeer, daardie woord, wat mens geword het, onder ons kom woon het, sy lewe afgelê het, sy lewe opgeneem het, en aan die regterhand van God op die troon is.
Dis met die koninklijke mag dat die woord uitgaan. En dan in die tweede plek, die vrug waarmee die woord terugkom. Ja, God zal die vrug gee. Wat God laat uitgaan, laat hij ook terugkom. Sy woord zal niet leeg terugkeer nie. Maar die woord wat uitgaan, zal altijd iets uitrug. Dit zal doen wat ik gedoen wil hee, tot stand breng waarvoor ik dit gestuur het. En met het deel van die volk het gewerk, daar die oorblijfse wat teruggekeerd het uit ballingskap, weer terug is naar die beloofde land, naar Kanaan toe, en wat die kracht van die Heilige Geest weer kon kerk bou, en die stad herbou, en die offerdienst. En, toe die wetboek tevoorschijn gehaal word, weer gaan luister naar die wil van die Here, en naar die wil van die Here vra, gehoorzaam aan die belofte die die profeet Jesaja en die eis, bekering, terugkeer. Excuse my, het ook aan de andere kant. Die Jood Mordechai en sy nichtje Esther het in Babel achtergeblei. En samen die twee klomp andere Jode ook. Want hulle het geredeneer, ons is nou al een redelijke lang tijd hier, dan klompie jare hier, so kom ons blij. Dit werk voor ons, is goed genoeg voor ons, en hier behoort ons voor onze toekomst en voor ons kinderse toekomst te kan bou. Wat wordt dan van daar die belofte, dit zal doen wat ik gedoen wil hee, en het zal tot stand brengen waarvoor ik het gestuur het? Anders gevraagd, is het niet toch zo? Dat die verkondiging van die woord baie keer misluk nie? Baie mense hoor dit, maar baie van die baie mense ignoreer dit. Luister mooi na vers 11. Dit sal doen wat God gedoen wil hê. Dit sal tot stand bring wat God tot stand wil bring. Niet wat die mens denkt nie, en niet wat die mens gedoen wil hê nie, en niet wat die mens tot stand gaan brengen nie. En dan gaan hier die belofte woord van vers 11 in vervulling, in Lukas 10 vers 21. In Lukas 10 als Jezus die disciples 2-2 uitstuur, om die evangelie van die koninkrijk van God te gaan verkondig. En wat sê hy dan vir hulle? Daar is mense wat julle baie vriendelijk gaan ontvangen en julle hartelijk in die huise gaan innooi. Maar dan gaan ook mensen wees wat jullie niet wil ontvangen. Nie. Dat zal een vijandigheid en een afzijdigheid wees. Maar dit is juist die tweesnijdende werking van die evangelie. En daar die tweesnijdende werking van die evangelie laat Jezus bid in Lukas 10, 21. Ik prijs u, Vader, Heere van hemel en aarde, dat u hier die dingen vir slim en geleerde mensen verberg het. Toegesluit. En dit aan eenvoudiges bekend gemaakt het. Oopgesluit. Ja, Vader, so is dit uw genadige bedoeling, uw welbeha. In sy welbeha, in sy genadige bedoeling, het hy die woord wat hy gestuur het, mens laat word, na die wereld laat kom, als verlosser. Maar als verlosser werk hij scheidend. En daarom sê die verlosser, die woord wat mens geword het, ek het gekom om verdeeldheid te bring. Die verdeling tussen geloof en ongeloof. Broers en susters, als u en ik die sedel, hierdie sedel van die koninkrijk van die hemel hanteer, die verkondiging van die evangelie, onthou dan, die Heilige Geest is hier aan die werk.
Ek wil dadelijk gaan naar ons broers ouderlinge. En misschien gaan die hele gemeente dit nou ook te horen kom. Maar broers, u weet dat al hoe meer bij die terugvoering tijdens de ouderlingenvergadering daar gepraat wordt van mensen wat afspraken op kort kennisgeving kanselleer. Of mensen wat sê, ach nee, wat is nie nodig om bij mij draai te komen, maak nie, alles is okay. Of daar is nie nodigheid om mij te komen besoek nie. En het is so dat hierdie realiteit maak een mens, het die neiging daarin om een mens moedeloos te maak. Dis alsof jy die gevoel kry dat minder mense my wil ontvang. Maar hier geldt die gebed van Christus tot sy Vader. Vir eenvoudig is, maak God het bekend. Die sedel sluit oop. Vir slim en geleerdes en vir al die wat slim en geleerd in hulle eie oë is, verborgen. En die sedel sluit toe. Sy woord keer nie onverrigter sake na hom toe terug nie. Daarom gaan elkeen voort, ons allemaal, broers en sisters, en besonder ook, jy dominee, en jy broer ouderling, gaan voort. Hanteer die sedel. Dis die bevel van Christus. Maar hanteer die sedel verantwoordelik. Want met die hantering van daardie sedel, waarmee ons vir mense die koninkryk oopsluit of toesluit, is diezelfde sedel, wanneer ons dit hoor, waarmee vir ons oopgesluit of toegesluit word. As ons dan die belofte en die eis hoor, gehoorsaam, die belofte en die eis, dat jy ook een dag die genade woord van die sleteldraar mag hoor, gaan in, goeie en getrouwe dienaar. Amen. Kom ons buig ons hoofde.